Ons sê welkom kykers by ons by Gooi Kole vandag. Ja, ons gas vandag, een van die onderskatte spelers, dink ek, in Namibiese klub rugby, Johnny Mwenyo. Heel agter en loskakel van FNB Wanderers. Welkom op ons show, Johnny. Ja, so ek mag dalk verkeerd wees, maar ek dink dit lyk vir my asof, as ek nou so van die kant af kyk, asof jy jou rugby geniet hierdie jaar. Sou jy sê dis reg? Ja, dis reg, ja. I mean, ek geniet dit waar ek is. Ek kyk hier soos in, I'm not looking too far ahead and I just want to play my game. Okay, so vertel gou vir ons so 'n bietjie, jy kom oorspronklik van Oranjemund af en so. Sien ek maar op jou sosiale media ook en so. Vertel ons 'n bietjie hoe jou pad geloop het van die beginjare af tot waar jy nou is. Ek onthou nie presies wanneer ek rugby begin speel het nie, maar sover soos wat ek kan onthou is seker maar graad 4, graad 3, graad 4, dis wanneer ek begin het. I mean, ek het nog altyd opgekyk na die Namibiese spelers. Ek het altyd, hoe sê men, soos for example Denzel het ek altyd gesien op social media, van soos in 'n klein mannetjie van Oranjemund af, weet jy, nie altyd die geleentheid gehad om hierso in Windhoek te kom speel nie. Van in 'n jaar het ons seker vier games gespeel en whatsoever. Maar elke keer wanneer ek hulle op social media gesien het, het ek altyd vir myself gesê ek wil eendag saam met hulle speel. En ja, ek het hoërskool klaar gemaak. Ek het nog nooit die akademie in Cravenweek spanne gespeel nie. Ek het die onder 20 span gehaal en toe gaan ons Kenia toe. En toe kom ek maar terug en toe speel ek by Unam vir 4 jaar of 5 jaar en toe skuif ek oor Wanderers toe tot waar ek nou toe is vandag. Jy het vir ons vertel dat jy nog eintlik as 'n skoolseun al klubrugby gespeel het vir Oranjemund en dat dit eintlik jou kans amper met geskep het om hierso in Windhoek te kom speel. Yes. Daai was eintlik hoe sê mens, moet ek sê dis wat my pad oopgemaak het of my rugby deure oopgemaak het, want in my laaste jaar van skool het ek vir Oranjemund Rugby Club gespeel en toe speel ons daai jaar, toe speel ons die final.